Goeiedag Graad 7, ons is in week 9 en hierdie week kyk ons na die Nasionale Elektrisiteitsnetwerk. Wat is die Nasionale Elektrisiteitsnetwerk? Al wat dit is, in werklikheid is dit maar net een groot elektrische stroombaan. Nou, daar is baie energiebronne wat gebruik word om elektrisiteit op te wek, insluitend steenkool, olie, gas en kernbrandstof waarvan jy al reeds geleer het toe ons gepraat het oor hernieuwbare en nie hernieuwbare hulpbronne vroeër in die kwartaal. Maar in hierdie eenheid gaan jy leer hoe elektrisiteit in steenkool gestookte kragstasies opgewek word. Ons kan die nasionale elektrisiteitsnetwerk in vier hoofffases verdeel. Eerstens die opwekking. Nou, opwekking is waar elektrisiteit opgewek word of gemaak word. Nummer 2, transmissie. Transmissie is elektrisiteit wat gaan na kraglyne waar het dan weer gelei word na verskeie plekke. Dan verspreiding is die elektrisiteit word na substasies na verskillende dorpe en gebiede gelei. En dan die laaste punt is die verbruiker. Dis waar elektrisiteit na nuttige energie uitsette omgesit word. In my volgende skyfie kyk ons wat gebeur binne 'n steenkool kragstasie. Nou eerstens, die groot stukke steenkool word eers tot 'n fyn poeier verwerk. Ons noem dit vergrysing. Die steenkool word dan na die hoogoond geneem waar dit verbrand word. As jy kyk na my prentjie op die linkerkant, is die hoogoond waar ons dan kan sê die steenkool verbrand word. Die volgende stap is, die hitte-energie van die brandende steenkool word gebruik om water te kook en stoom te maak. So, koue water sal invloei en dit word dan warm gemaak as gevolg van die steenkool wat gebrand het in die hoogoond. Die stoom druk dan die lemme van die turbine en laat die turbine draai. In ander woorde, daai warm water wat nou gevorm het as gevolg van die steenkool wat brand in die hoogoond, gaan dan in by die turbine. Die turbine se lemme begin dan te draai as gevolg van die stoom. Die turbine is aan die as van die kragopwekker verbind, wat dan groot magnete binne draadspoele draai. Dit wek dan elektrisiteit op. Hier kan jy sien in my skets dat die turbine gekoppel is aan die kragopwekker. Die elektrisiteitsstroom word dan deur kraglyne na besighede en huise geneem. So van die kragopwekker sal dit dan na die transformator toe gaan en van die transformator af in die kraglyne. En dan hierdie kraglyne voorsien dan verskeie besighede, huise ensovoorts dan van elektrisiteit. Die volgende skyfie kyk ons na die binnenkant van 'n turbine. Dit is nou waar al die energieverandering plaasvind. Nou, op die regterkant is dit 'n skets. Al wat hier gebeur is, die omhulsel is verwyder van die stoomturbine. Goed, kom ons kyk hoe lyk dit aan die binnenkant. Potensiële energie wat in steenkool opgeberg is, word gebruik om die water te kook en dan om te sit in stoom, of in ander woorde stoom vir ons te produseer. Die hitte-energie in die stoom word dan na hierdie massiewe turbine oorgedra. Dit laat die turbine draai, wat beteken dat die turbine kinetiese energie het. Nou goed, wat kan ons vaststel wat gebeur in 'n turbine? Ons kan sê dat die hitte-energie wat vanaf die steenkool afkom vir ons omgesit word dan in bewegingsenergie en die bewegingsenergie word dan later omgesit in meganiese energie wat dan wel die lemme is van die turbine wat draai. Hey, goed, maar hoe kom hierdie elektrisiteit nou by ons huise en winkelsentrums uit?
In my volgende skyfie kyk ons na die oordrag en die verspreiding van die elektrisiteit. Goed, die transmissie begin onmiddellik nadat die elektrisiteit opgewek is. So as die elektrisiteit opgewek is in die turbine, sal dit dan onmiddellik begin versprei. Die elektrisiteit word dan langs die geleikabels versend wat aan groot spantorings reg oor die land hang. Wanneer dit die substasies bereik, begin die verspreidingsfases. Dit versprei nou na die huise, winkels en verskeie geboue toe. As jy kyk na my prentjie, kan jy weer eens sien, hier word die steenkool verbrand, in die kragstasie, van die kragstasie af gaan dit na die transformator toe, dan na die kraglyne toe, van die kraglyne af na die substasie toe, en die substasie besluit dan, hoeveel energie gaan dan na huise, winkels en ander geboue toe. Goed. Hier is dan die einde van ons nasionale elektrisiteitsnetwerk. Onthou, jy skryf hierdie week donderdag jou vraestel, so wees voorbereid vir jou toets donderdag. Daar is ook nog 2 video's wat jy kan kyk, aangaande die netwerk, wat jou 'n bietjie meer inligting sal gee, en 'n mooie visuele verduideliking van hoe dit werk. Kyk die video's en geniet jou week!